Sou maar net saam by die woord stil te staan en ek hoop jy is môre gereed om te hoor wat wil die Here vir jou sê as 'n individu. Ons gaan so 'n bietjie deur Johannes 9 blaai en jy kan so lank daar oopmaak, maar ek wil Johannes 9 die hele hoofstuk as 'n basis gebruik om eintlik by een vraag uit te kom wat in Johannes 9 staan. En dan so 'n bietjie later, hier naby aan die einde, het ek 'n musiekstuk vir jou saamgebring. Iets wat vir my besonder is en ek hoop jy gaan dit ook geniet. Hier in 'n tyd wat ons in Desember is, wat ons sê, Here, dankie dat U aarde toe gekom het. Maar ek wil gou by julle hoor, wie van julle is paas wat 'n dogter het of gehad het wat 'n tiener is? Of was? Nou, ek weet nie van jou nie, maar ek wil gou 'n emosietjie van my hart, toe my dogter 'n tiener was, gou met jou deel. En ek wonder of daar 'n paar van julle is wat met my kan identifiseer. Dis, jy weet, baie keer sien mense op Facebook, hier's 'n ouetjie wat so gereeld na by jou dogter staan. Jy weet, dit maak so 'n swebraaitjie binne in jou los. En, maar dan voel jy, jy moet 'n betrokke pa wees, jy moet daarom weet wat gaan in die lewe aan, en dan moet jy die ding mooi benader, maar jy wil ook nou nie hierdie ou baie goed praat nie. Want ek meen, 'n pa is 'n dogter se eerste liefde. Hoe durf hier iemand anders er so naby aan staan, en dan moontlik aan haar hand vat. En dan vra jy so subtiel, sê my bietjie, wie is hierdie knaap? Hoor jy, die woordjie knaap sê so iets, jy wil hom nie te sleg praat nie, maar jy wil glad nie goed praat nie. Nou, ons gaan vanmorgen so een bietjie stilstaan by die vraag van wie is hierdie knaap? En dit is so een bietjie van 'n afkraak woord, maar jy wil hom nie te sleg praat nie, jy wil hom ook nie te goed praat nie. Maar in hierdie December tyd vra ons net die vraag, en dit kom uit Habakuk 2 vers 14. Dit sê, wat is jou hart klop? Hoe klop jou hart? Ons begeer, en ek wil dit uitspreek as 'n begeerte, dat die heerlikheid van God, die kennis, en let wel, ek bedoel, die kennis van wie hy is, dat het soos wat die see die bodem van die aarde oordek, dat het so sal wees as ons vra, wie is God? Wie is Jesus? Wie is hierdie persoon wat aarde toe gekom het? En ek nooi jou vanmôre om iets van die hart klop, van meer van wie hy is, op te tel. Johannes 9, en moontlik is jy alreeds daar oop, en dis 'n hoofstuk met geweldig baie detail. Dit oor en oor word van dieselfde vraag gevra, oor en oor, en weet jy of jy al agtergekom het, sommige dele in die Bybel het baie min detail. Ek onthou dan in Genesis waar dit vertel word van Josef, en Josef was in die tronk, en dan sê hy vir die ou wat die skinker wat na die paleis toe is, en sê, onthou my asseblief, en dan die volgende vers sê, en 2 jaar later. En 2 jaar later. Nou, hierdie ene is nie een 2 jaar later stuk nie. Dis letterlik een dag, een oggend, een tyd, en oor word dieselfde dinge, of nie dieselfde dinge nie, maar daar's baie detail, en dan wonder ek, hoekom is daar soveel detail in Johannes 9? Dit begin, en ek gaan nie die hele hoofstuk saam met jou deurlees nie, ek dink daar's 41 hoof verse, maar vers 1 sê, toe Jesus verbygaan, en ek so bly, net om gou daarby stil te staan, ons lees deur die Nuwe Testament, soos wat Jesus van plek na plek na plek gegaan het. Weet jy dat Jesus kon net op een plek geografies wees op 'n slag? Ek het baie keer al gedink, ja, dit sou lekker moes gewees het om in die tyd te kon geleef het toe Jesus op aarde was. Het jy ook al so gedink? Ek dink het sou. Maar as ek lees van al die skare mense en die vrou wat aan bloedvloeiing gelei het, wat deur almal moes sukkel om net aan sy soop te raak, dan dink ek, wow,
Wonder of ek by hom sal uitkom, of ek naby hom sal kom wees. Maar weet jy wat? Die Heilige Gees is nie tyd en ruimte gebonde nie. Omdat hy God is in my. Tydelik het Jesus sy alomteenwoordigheid prys gegee. Maar die Heilige Gees is in my en elkeen van ons. Maar hy sê toe hy verbygaan, sien hy 'n man. Nou ek wil hê jy moet weet Jesus het gesien. En Jesus kan sien. God kan wat hier letterlik staan, hy het raak gesien. He took note. Hy het notisie geneem. Hy het raak gesien. Ek is so bly ek dien 'n God wat my raak sien. 'N God wat nie blind is nie. En dan is die kontras, wat sien Jesus hier raak? Hy sien 'n blinde man. 'N Man wat nie kan sien nie. En ons lei, maak die afleiding dat hierdie alredelike volwasse man was. Ek vermoed, hierdie man en Jesus kon dalk so min of meer dieselfde ouderdom gewees het, so vroeg in hulle 30's. En later lees ons iets van hierdie blinde man se ouers, en moontlik staan ons bietjie daarby stil. Maar Jesus wat kon sien, het iemand raak gesien wat nie kon sien nie. En hierdie sien beteken ook in 'n sekere sin insig. Ek hoop jy gaan vandag saam met my net so 'n bietjie insig kry deur die woord oor dit wat Jesus raak gesien het, sodat ek en jy 'n bietjie meer insig kan hê. En ek probeer nie nou sê ons is blind nie, maar sodra ek en jy dink ons weet alles, dan is dit 'n gevaarlike punt. So kom ons ontdek so 'n klein bietjie meer. Die interessantheid van Jesus staan by hierdie blinde man stil en toe doen hy 'n baie ek wil amper sê 'n on-Jesuslike ding, 'n ongoddelike ding. En ek gebruik nou die kansel terminologie daarvoor. Hy het in die grond gespuug. Ek weet nie of ek mooi en ek wil nou nie in detail die spoegproses vir julle probeer verduidelik nie, maar dit was genoeg spoeg om klei van te maak. En Jesus het hierdie klei gevat en aan hierdie blinde man se oë gesit. En vir die blinde man was dit nie 'n probleem nie, want hy het nie gesien wat Jesus sê. En as jy gewonder het waar kom die kleuterskool terminologie vandaan van spoeg en plak, dit het hier begin. So Jesus het gespoeg en geplak hier op die ou se oë en hy het hom gesê, "Oké, gaan was jou. Gaan was jou in die bad wat bekend gestaan het as Siloam, dit beteken stuur." Hy het letterlik hierdie man so toe gestuur en daar so iets van 'n gehoorsaamheid in. Kan julle dink as hierdie man nooit sy oë gaan was het in hierdie bad nie? Want hy gebly soos wat hy is. Ek hoop jy begin vandag tussen die lyne al lees wat wil die Here vir jou sê. Dalk sit jy met iets in jou lewe en jy weet jy moet maar net 'n klein bietjie gehoorsaam wees. Jy moet net 'n bietjie reageer. Reageer asseblief, want jy weet nie moontlik weet jy nie wat die verrykende gevolge gaan wees nie. Maar wat so interessant is van hierdie hele stuk rondom die blinde man wat gesien het, ons lei af, dis die heel eerste keer wat ons lees van 'n blinde man wat kon sien. Dink gou-gou 'n bietjie saam met my deur die Ou Testament. Weet jy van enige wonderwerk waar 'n blinde kon sien in die Ou Testament? Ek kon nie een opspoor nie. Das wel dooies opgewek in die Ou Testament. Maar die feit van blind en sien was 'n ongekende. Dit was moontlik nog het hulle nog die disippels nog nooit so iets beleef nie. Die disippels het na Jesus toe gekom en gesê verduidelik vir ons 'n bietjie. Hierdie man, hy's nou 'n volwasse ou, maar hy's van geboorte af blind. Hoe werk dit? Want volgens die tradisies
en dit wat die wetsgeleerdes geleer het, moes daar iewers 'n rede wees. Daar moes 'n oorsaak wees as daar 'n fout was, as daar 'n gebrek was. En hulle sê, Jesus, verduidelik vir ons, hierdie man, het hy nou dalk gesondig? Of het sy ouers dalk gesondig? Maar iemand moet die skuld kry vir 'n probleem. Nou, blykbaar, ek is so 'n bietjie gaan nalees, sê hulle dat daar was selfs die oorvertelling dat 'n baba, voordat hy gebore is, moontlik sou kon sondig daarom. Ek weet ek stem daarmee saam. Maar dit was wat die mense moontlik vertel het, wat iewers dit moet iemand net die rede kry van wie het hier gesondig. En so kom hierdie ou, nou verwys ek na hom as die ex-blinde, hy was nou klaar by Siloam, onthou hy het nog nie vir Jesus gesien. En hy kom hier aan en die mense sê, is dit dieselfde man? Wat hy sê, lyk baie soos hy. Maar ek verstaan nie nou, en ons ken hom as 'n blinde bedelaar. Hy lyk soos hy, maar hy lyk ook heeltemal anders. En hy sê, is ek, ek het 'n storie om te vertel, ek kan vir julle sê, dis ek wat die blinde ou was. En hulle vra vir hom, wat het gebeur, hoe dit gewerk? Hy sê, nee, ek weet nie wat gebeur nie, ek kan net vir julle sê, hy het gespoeg en plak en ek het my gesig gaan was, en nou kan ek sê, dis al wat ek weet. Een man met 'n storie, iemand met 'n ervaring, niemand kan regtig met hom stry nie, jy kan agterkom, en ek hoop jy gaan vanmiddag sommer, want jy het 'n bietjie tyd het, hierdie hele hoofstuk deurlees, want kort kom hulle, en die fariseers kom, en hulle sê, maar hoe het dit gebeur? Ek wil gou iets sê oor die fariseers. Die fariseers was die wetgeleerdes, hulle het die skrif geken. Niemand begin om teologie te swat. Niemand begin om meer jou in die woord te onderlê as jy nie iewers 'n openbaring begin kry het van wie is God nie. Jy wil meer weet. Maar die geheim is ons moet uitvind wie is hy. Maar die fariseërs het hier meer klem gelê op hoe het dit gebeur. Nadat het hulle begin sê, man, vertel vir ons meer, en hierdie blinde het nou dan geïrriteerd geraak, en hy het gesê, ek het nou al vir julle vertel, wil julle ook nou sy disciples word, julle hoor, ek voor my tyd hier begin kokkie raak, en sê, hoor jy, ek raak geïrriteerd met al julle hoe vraag, al wat ek weet, Jesus het gespoeg en plak, ek het my gesig gaan was, en ek kan sien. En toe vraag hulle sy ouwers naderhand, en hier kom sy ouwers, en hulle sê, ons is versigtig wat om te sê, ons weet dat dit ons seun is, dis so ietsie vir ouerskap, nee, hy sê, maar hy is groot genoeg dat hy vir homself praat, maar lees ons, hulle was eintlik bang om hier kom nou 'n nuwe woord, jy het nog nooit hierdie woord gehoor nie, om geongesinagogeerd te raak. Mens noem dit 'n malarisme. Om dit beteken, hulle was bang om uit die sinagoge verband te word. Die kerk sou hulle rug moontlik op hulle draai, as hulle sê, hoorie, ons het iets hiermee te doen, ons weet hoe dit is, laat hy vir homself praat. Later is hierdie man self uit die sinagoge uitgegooi. Dit beteken letterlik, die kerk het gesê, uit. Ek het so in my voorbereiding vir vandag net die gevoel gekry, ek wil dit net hier los, nie veel langer, baie daarvan maak nie, maar wonder of daar nie vandag mense is wat net sê, ek sit hier, maar iewerste het ek in die kerk seer gekry. Iewerste het mense wat verbonde is aan die instansie wat ons kerk noem. Ek het dit nie verwag nie. Ek het net dit in my hart om vandag te sê, Here sê, kom, dit is nie ek nie, dit mag mense dan wees, maar hy roep vandag na.
Dan hier, net voordat hy verban is uit die sinagoge, wil ek gou vat na Johannes 9 vers 24 en vers 29. Hierdie fariseers kom en hy sê, "This fellow we know is only a sinner, a wicked person." Hoor jy, ek het in die begin gesê, hoe sê 'n pa vir sy tienerdogter se kerel, "This fellow." Dis letterlik wat dit hier beteken. We know for certain that God spoke with Moses. Hoor hierdie lekker godsdienst wat hierna voorkom. God het met ons gepraat en God het met Moses gepraat. But as for this fellow, we know nothing about where he hails from. Die boodskapvertaling sê dit so lekker. Hy sê, ons weet nie eens waar hy uitgekruip het nie. Hoor julle hierdie taal wat gebruik word? Nou letterlik, die verwysings, hierdie fariseers probeer hierdie Jesus, wat die wonderwerk gedoen het, die eerste ene van sy soort, om 'n blinde te maak sien, probeer dit afkraak as niks. Hulle probeer die wie ignoreer, sê eintlik, ag man, hierdie fellow, ek wil gou vir jou 'n paar woorde gee, wat lekker in Afrikaans is, wat goeie vertalings sou wees vir hierdie fellow. Dis 'n neerhalende verkleining in die woord. Ek het al vir jou gesê, wees hierdie knaap, né? Nee? Of snuiter. Snuiter beteken letterlik, ek weet nie of hy sy eie neus kan afvee nie. Hierdie snuiter. Wie is hierdie jafel? Wie is hierdie vet? Wie is hierdie ou? Ou is net so naamlose woord, hierdie ou. 'N Vaalbond, 'n swerkkater, 'n rakker. Hier kom 'n lekker een. 'N deugniet. Beteken niks. 'N bullebak, 'n hier jy, 'n japsnoet, 'n niksnoet. Probeer ek jou oortuig, kry jy die prentjie van wat sê hulle eintlik, wie sê jy? Wie sê die knaap? Die groot vraag is eintlik, can we follow this fellow? Can we follow this fellow? Dis my basis wat ek so ver uit Johannes 9 net wil skep as 'n platform om die vraag te vra, wie is hier? En in hierdie December tyd, terwyl ons onthou dat Jesus Christus het vir ons aarde toe gekom, wie is hierdie Jesus? Wie is hierdie ou? Kom ek herinner jou aan Matteus 16 vers 16. Wil iemand iets met daai deur doen? As iemand wil inkom, laat hy maar inkom. Maar in Johannes 16 vers 16 vra Jesus vir sy disippels, wat sê die mense, wie is ek? En dan antwoord hulle en hulle sê, party sê jy's 'n profeet, party sê so. Dan sê vra Jesus, maar nou vra ek vir julle, wie sê julle is ek? En dis ou Petrus wat hier na vore kom en hy sê, u is die Christus. U is die seun van die lewende God. Jesus sê, vlees en bloed het dit nie aan jou openbaar. Maar dis die openbaring, dis die eerste uitspraak nadat hierdie disippels vir hoeveel jaar nou al saam met Jesus gewandel het, wat Petrus die vrymoedigheid het om te sê, wat allemaal eintlik dink, u is die Christus. Wie is hierdie Jesus? Daar is 'n klompie al begrippe, van wat na God verwys, en dit is sulke goed, soos hy is alomteenwoordig. Alomteenwoordig beteken, hy kry dit reg om op 'n klomp plekke gelyktydig te wees. Dis wat Jesus vir die sy tyd op aarde nie kon regkry nie, want hy sy God daai deel een kant toe gesit om 'n mens te word, om tyd en ruimtelik gebonde te wees. Maar God is alomteenwoordig. Hy is almagtig. En daar word na hom verwys as alwys. Alwys is die woord, wys is hier die woord science, so hy weet alles. Hy weet alles. Hy weet selfs
hoekom die deur oop en toe gaan. Jesus verwys in die boek Johannes 7 keer na homself as die ek is. The I am, the great I am. Ek gaan later hier aan die einde van ons gekuiertjie vir jou laat luister na iets van die great I am. Hy sê ek is eerstens die brood van die lewe, die lig vir die wêreld, die deur vir die skape. Niemand kom na hom behalwe deur die deur. Hy is die goeie herder, hy is die opstanding en die lewe. Hy is die weg, hy is die waarheid en die lewe. Hy is die ware wynstok. Ek probeer vir jou sê, who is this fellow? Wie is hierdie knaap? Wie is Jesus? Kan ek jou herinner aan swaartekrag, was nie vir hom 'n kwessie nie. Die disippels het op die boot gewees en Jesus het op die water geloop en hy het gesê kom na my toe. Swaartekrag en die feit van om te sink binne in die water, natuurwette was nie vir hom die groot ding nie. Hy kon loop op die water en hy kon in 'n oomblik sê vir 'n storm stil. My navorsing wat ek gedoen het is hierdie woord stil, dit sê en dit het dadelik stil geword. As jy in 'n storm op 'n see is en dit het sy draaipunt van hierdie oomblik af, vat dit nog 'n hele paar uur voordat daar kalmte op die water kom. Ek dink dit is wat hier gebeur het. Ek dink as hy gesê het storm stil, was dit stil. Want hy het in die begin gesê lig in Genesis 1 en daar was lig. Hierdie Jesus het mense wat met die gevreesde siekte, die mees gevreesde siekte van die dag, melaatsheid, hy het aan daai mense geraak. Dit was 'n aansteeklike siekte. Niemand mag aan melaatses geraak het nie. Om die waarheid te sê, hulle is uit die stede, uit die dorpe uit verban. En Jesus het gesê, ek raak aan my. En hy die mense met die mees gevreesde siekte gesond gemaak. Kan ek jou herinner aan Johannes die Doper, toe Jesus aankom om gedoop te word, wat sê Johannes van Jesus? Hy sê, kyk, daar is die lam van God wat die sonde van die wêreld wegneem. Wil jy gaan net saam met my sê, wow. Daar is die lam van God. En ons ken die begrip vlekkelose lam. Beteken die een sonder sonde. Hy is die een sonder sonde wat doen? Wat die sonde van die wêreld wegneem. Kom ek vat jou gou na 2 Korintiërs 5 toe, die laaste vers van 2 Korintiërs 5. Dit sê die volgende: hy het hom wat geen sonde geken het nie, sonde vir ons gemaak. Hoor gou hoe mooi. Hy het geen sonde geken nie, die vlekkelose, die een sonder 'n vlek. Wat het hy met hom gedoen? Hy het hom sonde gemaak. Louis, ek wil jy met my gou help. Hierdie is 'n wit beker. Ek wil gou net demonstreer, van al daai pen uit. Skryf gou vir op daai wit beker, wys vir die mense hoe skryf jy. Maar jy moet, ja, kan jy mooi sien? Ja. Dis 'n wit beker. Hierdie is nie 'n swart beker nie, okay? Dis 'n, skryf nog baie, bekrap om sommer net. Hy is 'n wit beker en ek en jy is 'n wit beker wat in Genesis 1 het Jesus gesê, laat ons die mens maak na ons beeld. Sit gou op, ek gaan jou nou verder aanskryf. Ek dink dis die eerste profesie wat uitgespreek is, want in die begin was God drie-eenheid bekend as die Skepper, die Woord en Gees. Dis soos wat ons dit vandag ken, Vader, Seun en Heilige Gees nie. Seun was daar nog nie. Eers 4000 jare later sou Jesus gebore word. En as hy gesê het, laat
ons die mens maak na ons beeld. Was dit 'n profesie van hoe sou Jesus 4000 jaar later lyk in vleesformaat? En hy sê, kom ons maak 'n profesie van hoe Jesus gaan lyk. En daar's Adam, daar's Eva. Twee oë, twee ore, neus, mond, kan praat. En dis 'n amazing samestelling. Soveel so dat Psalm 139 sê, ons is wonderbaarlik geskep. Die Amplified sê van die manne, we are fearfully made. En van die vrouens in dieselfde sin, we are wonderfully made. Dit was 'n bedoel op 'n grapje te wees. We are fearfully and wonderfully made. Dis wat in Genesis 1, hierdie eerste profesie, gebeur het. Maar terug na hierdie beker toe. Ek is in God se beeld gemaak. Niks kan my swart maak nie, maar ek lees hier in 2 Korintiërs 5, hy het hom wat geen sonde, wit beker, hy wat geen sonde geken het nie, hy om vir ons sonde gemaak. Nou wil ek hê jy moet dit gou net visualiseer. Hy het 'n swart beker geword. Sy identiteit het sonde geword. Dis hoekom die Vader sy gesig een kant toe gedraai het, want hy kon nie met sonde identifiseer nie. Ek en jy het in wese nooit swart geword nie. Loe. Veen het gou vir my af. Kyk hoe maklik. Jesus sê, kom na my toe, almal van julle wat foute maak. Wie van julle maak foute? Dis wat ek kan doen. Ek kan jou, omdat Jesus aan die kruis gesterf het. Kyk wat sê hy verder. Hy sonde geword, sodat ons, ek en jy, kan word geregtigheid van God. Geregtigheid van God. Dis my identiteit as kind van God. Ek hoop jy snap, vandag het nooit 'n swart beker geword nie. Jy kan met hierdie swart beker doen wat jy wil. Jy kan hom hierdie wit beker. Jy kan hom swart inkleur. Jy kan hom vol sand gooi. Jy kan enigiets doen. Hy bly in wese 'n wit beker. En die genade van God wat net sê, kom ek kan jou skoon. Die Engelse gebruik die woord mooi. Jesus became sin. Dis sy identiteit. So dat ek en jy, so that we can be the righteousness of God. In right standing with God. Ek en jy, we can be sinful. Ons kan vol foute wees. But we are not sin. Ek los hom. Ek wil gou vir jou sê Jesaja 9 vers 6. 'N Profesie uit die Ou Testament wat na Jesus verwys. Wie is hierdie knaap? Wie is hierdie fellow? Dit sê 'n kind is vir ons gebore, 'n seun is aan ons gegee. En ek hoop jy hoor die begrippe van heerskappy is op sy skouers en hy word genoem. Wow. Wonderbaar. Hy is die raadsman, hy is die sterke God. Kan jy hoor wat sy kragtige woorde hier gebruik word van Jesus, God. Dis die God wat ek en jy aanbid. Hy is die ewige Vader, hy is die vredevors. As ek so bly is, ek die Nuwe Testament mooi lees en Paulus sê dit so mooi, verduidelik oor genade. En dan sê hy, die genade het nie 'n einde nie. Daar kan niks meer sondigs of foutelik wees wat genade nie kan skoonmaak nie. Dan vra hy die vraag, beteken dit dat jy meer moet sonde, meer moet foute maak, sodat die genade meer word? Dan gebruik hy die eenvoudige term en hy sê, nee, stellig nie. Jy weet wat beteken nie, stellig nie. Dit beteken, is jy stupid?
Nee, stellig nie. Die genade gaan altyd daar wees, maar dis nie vir jou 'n lisensie om kwaad aan te vang nie. Hy is regverdig. Nog 'n eienskap en 'n karaktertrek wat ek so mal is oor Jesus. Ek sien dit in Matteus 11 vers 29 en dis die groot woord van die Bybel. Hy sê net kom. Vandag sê hy kom almal. Dis 'n inklusiewe woord. Dis nie net party nie. Dis nie net die wat niks opgeskryf het nie. Hy sê almal kom. Sy moeg, sy oorlaai. Ek praat graag van Novemberitis. Want November is die maand wat veronderstel is om met cherry op die koek te wees met al die lekker dinge. Maar hy het soveel Novemberitis. Dis amper kry net die maand verby dat ek kan gaan vakansie. Dat dinge kan afskaal. Hurry up and wait. Almal wat moeg en oorlaai is. En dan sê hy so mooi. Hy sê, want ek is sagmoedig. Ek is sag. Ek is nederig. Gou terug beweeg na hierdie eksblinde ou toe. Jesus het vir hom ook in die hande gekry. En let wel, hy het nie vir Jesus gaan soek nie. Jesus het hom gesoek. Dis God se aard. Dis God se karakter om ons te soek, om ons te vind. Hy speel nie wegkruipertjie en wil nie gevind word. Hy speel wegkruipertjie sodat ons hom kan vind. Dis wat die speletjie wegkruipertjie eintlik is. En Jesus het hierdie ex-blinde man gevind toe hy uit die kerk uitgegooi is. Hierdie man wat kon sien. Hierdie man wat 'n storie gehad gou in baie kort net iets sê van die krag van my en jou se storie. En ek wil dit in een of twee sinne noem. Myne is lank terug en Annie se is hierdie jaar. Toe ek 14 jaar oud was, het ek gehoor die Here roep my spesifiek vir voltydse bediening. En kort daarna het ek begin siek word. So veel sê dat ek tussen my ouers by 'n spesialis gesit het en hy het gesê ek gaan nie doekies omdraai nie, ek gaan dit reguit sê, maar Miller, jy het maksimum 3 maande oor om te leef. As jy na die kleur van my hare kyk, dan besef jy dit is nie net 3 maande na 14 jaar. Die Here het my bonatuurlik genees en aangeraak. Ek het 'n storie dat ek vir die res van my lewe sedert my 14de verjaardag nooit twyfel aan die wonderwerker nie. Ek weet hy kan. Ek weet hy kan. 6 maande gelede was die uitspraak oor Annie dat sy vir die res van haar lewe altyd permanent afhanklik sal wees van suurstof. Sedert 27 September gebruik sy nie eers meer in die nag suurstof nie. Dis ons God. Wil jy saam met my net sê dankie? Ek dink as ek die geleentheid gee hier vanmôre en kom vertel vir jou storie, gaan ons die wonderbaarlikste stories hoor. Hierdie ex-blinde man het 'n ervaring gehad. Hy kon vir sy lewe lank nie sê, maar hy weet hy kan sien dat Jesus sê vir hom. Wil dit saam met jou lees. Jesus het gehoor dat hulle hom uitgeban het en toe hy hom kry, sê hy vir hom, glo jy in die, kom sê identiteit, die seun van God? En hy antwoord en sê, wie is hy Here, dat ek in hom kan glo? En Jesus sê vir hom, jy het hom gesien. En hy, en dis hy wat met jou spreek, dit is hy. Toe sê hy, ek glo Here. En hy het hom aanbid. We can follow this fellow.
En ek wil nie net die F van fellow in hoofletters skryf nie. Ek wil die E, die L, die L, die O, die W. Alles in hoofletters skryf, want dit is ons God. Ek gee gou vir jou 'n aanhaling wat vir my 2 weke terug toe ek het raak lees so baie beteken het. Lees dit saam met my. Sê Herod could not kill him. Herodes het Jesus se babetjie was al die seentjies wat doodmaak onder 2. Herod could not kill him. Satan could not seduce him. Death could not destroy him. And the tomb could not keep him. Dis my God. Dis jou God. Can I introduce you to this fellow? Dis die knaap. Ek gaan jou nooi om saam met my te luister. Dis 11 persone wat net hulle stemme gebruik sonder instrumente, waktuif. En ek persoonlik dink dis een van die beste kerssongs wat nog geskryf is met die naam Mary Did You Know. Dalk het jy dit al gehoor. Geniet dit sommer net vanmôre saam met my, want dit gaan oor hierdie Jesus wat gebore is. Dis nie net 'n babietjie nie. Hy is die redder vir die wêreld. Hy kon op water loop. Hy het die blindes laat sien. Die dowes kon hoor. Hy het die lammes laat loop. Hy het storm stil gemaak. Hy is die heerser van die skepping. So tussen hakies, elke knie sal voor hom buig. Ek en jy het nou die keuse en ek doen dit uit keuse uit om te sê ek buig my knie. Maar as daar staan elke knie, dan beteken dit selfs die mense wat dit nie nou uit eie keuse uit doen, sal geforseer word om eendag te moet erken dat Jesus Christus is die seun van God. He is the great I am. Die hartklop tyd waarmee ons besig is. Gebruik die Desember om jou kennis van die heerlikheid van God net verder uit te brei. Kyk sommer saam met my, luister. Mary, did you know that your baby boy will one day walk on water? Mary, did you know your baby boy will save our sons and daughters? Did you know that your baby boy has come to make you new? And this child that you've delivered will soon deliver you. Mary, did you know that your baby boy will give sight to the blind man? Mary, did you know your baby boy will calm the storm with his hand? Did you Mary, did you know? Mary, did you know?
Did you know your baby boy is Lord of all creation? Mary, did you know that your baby boy will one day rule the nations? Did you know that your baby boy is heaven's perfect lamb? This sleeping child you're holding, saam met my te staan asseblief. Ek het lus om my hande hoog op te steek. Sê dit saam met my dit lief. Sê, you are the great I am. Oké, Here. Here, vandag kom sê ons dankie dat niks by u onmoontlik is. Terwyl ons nou gaan nagmaal gebruik, Here, dankie, thank you for noticing every person. Kom, Here, dit wat ons vandag van u as God nodig het, as the great I am, as die groot ek is, dankie dat u ons aanraak, elke ene. Here, terwyl ons net ingaan in 'n nagmaaltyd, kom sê ons, dankie dat u vir ons gesterf het. Dankie dat u sonde geword het, sodat ek die geregtigheid van God kan wees. Here, dis 'n absoluut onregverdige ruiltransaksie, maar ons sê dankie dat ons die voordeel kry. Ons loof u. Amen. Nags aan nagmaal agter u. Jy het gereed gemaak. Jy dit alleen wil staan en doen. Jy dit saam met 'n persoon of as 'n gesin of 'n groepie vriende saam wil doen. Ons bid vir mekaar. Ons geniet.